U is mijn God, U is mijn vrede. U is mijn licht, mijn bron van kracht. U kleed mij met heerlijkheid. U kroon mij met majesteit. U is mijn God, een God wat wonders doet. Wijsheid en kracht omvul uw troon. Lam van God, mijn vredevors, middelaar, wat mij bewaar. Ontvang mijn lof, ontvang. Goeiedag, vlye gemeente en almal wat saam met ons ingeskakel is, hartlik welkom. Ek vertrou dat binne in hierdie uiters ongewone, kommerwekkende tye wat ons beleef, dat die tog ten spuite van so baie negatiewe dinge, tog positief kan bly leef, net omdat God goed is. Omdat jy ervaar en beleef dat die Here jou help, jou seën, jou bystaan. Dit is vandag natuurlijk ook Nationale Vrouwendag en ek wil sommer van hierdie geleentheid gebruik maak om vir elke vrou wat vandag na hierdie opname kyk om vir jou te sê, vrou, ek prys die Here vir jou, vir die dapper rol wat jy in hierdie COVID-19 tyd speel. Ja, die rol om jou gesin en jou familie reserveloos te versorg en net liefdevol te bly ondersteun en by te staan. Dis die gebed van my hart dat die Here vir jou alles sal gee wat jy nodig het vir hierdie uitdagende tyd, vir die rol wat jy moet speel. Ek het vir Stefanie Botus gevra om vir ons met die oog op Nationale Vrouwendag ietsie te skryf, iets bemoedigends te skryf vir die vroue en dit vir ons voor te lees. Dis vroue maand. En midde ons grendel status mag ons nie nalat om dit te vier nie, want vrou wees is en bly 'n voorreg en 'n vreugde. En wanneer ons dink aan die deegsame vrou, dan spring ons almal se gedagtes na Spreuke 31, nie waar nie. Maar ek wil een spesifieke versie uitlig. Spreuke 31 vers 25 vir hierdie vrouemaand se viering. En dit lees so: Alles aan haar spreek van 'n sterk en 'n edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. Maar nou wil ek hierdie versie uit die ou vertaling lees. Hoor hoe mooi is dit. Spreuke 31 vers 25. Sterkte en eer is haar kleed. En sy lag oor die dag wat kom. Hoorie, sy lag oor môre en oor môre en die dag daarna. Sy lag oor vandag en sy lag oor die toekoms. Nou hoekom was hierdie spreuke vrou so vol vrede en vreugde? Is haar wêreld dan anders gewees as ons? 'N beter wêreld? Glad nie. Sy het nie vreeslike regte gehad nie. Sy kon ons vrou nie eers saam met haar man eet nie. Moontlik is sy deur haar ouers in 'n voorafgereelde huwelik verkoop. Of dalk moes sy 'n nomadiese lewe lei. Of dis moontlik dat sy nie eers haar man se enigste vrou was nie. Tog lag sy oor die dag wat kom. En waarom kon sy lag? Want sterkte en eer was haar kleed. En steeds is dit die boodskap vir ons vrouens van 2020 se grendeltyd. Ek en jy het soveel meer as wat die vrou van Spreuke 31 gehad het. En dit kan ek met sekerheid sê, want ons leef na die kruis.
En as jy die Here aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker, het jy mos die Heilige Gees immer teenwoordig. Hy laat ons nooit alleen nie. Nou hoe kan ons moedeloos wees as ons die Heilige Gees as God in ons het, saam met ons, midde ons die COVID-pandemie, as ons vriend, as leidsman, as raadsman? Wat 'n voorreg. Ons word deur hom bekleed met sterkte en eer, en daarom kan ons lag midde hierdie onderste bo veranderende wêreld. Moontlik voel jy tans om sommer net tou op te gooi, veral as jy pas die nuus gesien het of die koerant gelees het. En dan wonder jy, waar gaan hierdie wêreld tog heen? Want bekende norme is skielik uitgedien. En woorde wat deur die jare heen bestendigheid en doelgerigtheid gegee het, woorde soos eerlikheid, Afrikaner, kerk, huwelik, gesin, dit kry 'n totaal ander konnotasie. En dan wonder jy dalk, of lê die fout by jou, of het jy dalk iewers te agtergebly? Dit voel dalk asof daar oor alles sulke groot vraagtekens hang. En tog is die boodskap dieselfde, dat ons kan lag oor die dag wat kom. Want soos die kinderletjie sê, so glo ons mos. Hy hou die hele wêreld in sy hand. En ook vir my en jou. Saam met die profete Naam, wil ons in Naam 1 vers 7, ook in hierdie moeilike tye wat ons bely, of moeilike tye wat ons beleef, bely. Die Here is goed. Hy is 'n toevlug in 'n tyd van nood. Hy sorg vir die wat by hom skuil. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir elkeen van julle. Van ons Vader, van Jesus Christus, sy Seun, en van die Heilige Gees. Ons gaan saam lees uit Psalm 103. U weet, ons is besig met ons reeksie uit Psalms, vertroosting uit die Psalms. En ons vertrou dat in hierdie baie moeilike tyd waarin ons leef, dat ons sondig vir sondig sal beleef hoe dat God ons kom optel, hoe dat hy vir ons nuwe krag gee. Psalm 103, voordat ons lees, net 'n kort gebed. Hemelse Vader, in uiters moeilike en ja, angswekkende tye, kom vra ons, help ons, lei ons, vertroos ons, bemoedig ons, sodat ons steeds as oorwinnaars, ten spyte van uitdagende tye, kan leef, omdat ons saam met u leef en vir u leef. Ja, baie dankie vir vroue, dankie vir kosbare moeders, kosbare vroue wat help en ondersteun. Ja, ons bid van jonk tot oud, dat die elke dame, Here, dwars oor ons land sal seën, help en beskerm. Dankie vir die woord wat voor ons oop lê, en dankie dat ons saam kan lees. Amen. Psalm 103, ons gaan nie die hele psalm lees nie, ek gaan hier en daar 'n paar verse lees. In ons agterkop die tema: onthou hy, is die Here, onthou hy is goed. Onthou sy goedheid. Goed, kom ons lees. Vanaf vers 1, dit staan daar van Dawid. Ek wil die Here loof. Met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf, wat my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet. Ja, my die jeugdige krag van die arend skenk. En dan lees ons vers 8, barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en vol liefde. Vers 13, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien.
En dan die laatste drie verse. Nou, David nog het klomp wonderlijke dingen doen, noem hoe hij God belewe. Dan sluit hij die psalm af. Hij sê, loof die Heere machtige engelen, wat op zij opdrachten, of wat, sorry, wat zij opdrachten uitvoer. Zij bevelen gehoorzaam. Loof die Heere alle hemelwezens, wat om dien en zij wil doen. Almal wat hierom geskep is, loof die Heere. Op al die plekken waar hij heers. Ik wil die Heere loof. Tot daar ons skriflesing uit hier die kostbare psalm. Swaar kry en bekommernisse ontwrig ons gedagtes. Ja, dit ontwrig ons gemoedstoestand. Ja, dit ontwrig ons hele lewe. Wanneer moeilike en uitdagende omstandighede, soos wat ons allemaal tans op verskillende maniere beleef, ons vrede en ons vreugde wil kom steel, kom weggryp van ons af. En ja, in hierdie tye waar ons ons lot so teenoor mekaar voortdurend bekla, en ons die een klaaglied na die ander sing, in hierdie tye word het vir ons soms al hoe moeiliker en moeiliker om positief te bly. Om positief te leef. Om gelowig gefokus op God wat die bron is van ons lewe, op hom gefokus te bly. In hierdie deur mekaar onsekere tye waar alles in ons binnenwêreld so baie keer deur mekaar trap en ons oorrompel word van soveel vrae en soms net amper onder 'n besembos net wil gaan lê, en dan wonder mense as jy hierdie psalm lees, hoe het Dawid, wat maar ook 'n stormagtige lewe, 'n onstuimige lewe geleef het. 'N lewe wat gekenmerk word was deur soveel trane, van soveel onsekerheid, van soveel trauma, van teleurstellings, van hartseer, van vrees, van soveel uitdagings. Hoe kon hy dit regkry om binne in dit steeds op God gefokus te kon bly? Om steeds positief te kon lewe, om steeds met 'n loflied in sy hart te kon lewe. Hoe kon Dawid dit reg kry? Ek dink iets van die geheim word vir ons geopenbaar in vers 2. As Dawid sê, ek wil die Heere loof, en luister mooi, ek wil die Heere loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Hoor jy dit? 'N lewenstyl waar Dawid sê, ek wil nie, ek weier, ek wil nie een van God se goedheidsdade, se weldade, se goedheid aan my vergeet nie. Dawid sê, ek wil met my hele wese bewus bly van God se goedheid. Ek wil bewus bly van dit wat hy vir my gedoen het, ek wil bewus bly van dit wat hy vir my besig is om te doen, en vanuit dit wil ek vorentoe kyk en weet, God is daar vir my. Gelowiges, ek dink dat moeilike tye ons soms onkan vang en ons soms onderste bo loop en ons soms op moed verloor se vlakte laat beland, omdat ons die goed gaan tye in ons lewe baie keer so vanselfsprekend aanvaar. So baie keer maar net aanvaar dat God maar goed is vir ons en goeie dinge vir ons moet doen. Ons aanvaar soms hierdie goedgaan tye so in ons lewe dat ons vergeet van al die weldade van die Here. En as die swaar kry kom, dan word ons onkan gevang. Dan word ons op soveel maniere ontwrig. Dawid sê nee, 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 nee. Hy wil in verwondering voor God bly lewe, deur op God se goedheid gefokus te bly en nie een weldaad te vergeet nie. Ja, veral nie in moeilike omstandighede, in moeilike tye in sy lewe, te vergeet van God se goedheid in die verlede nie. Nee, Dawid sê, hy hou daaraan vas. Juis, as dit sleg gaan,
dan onthou David aan wie hy behoort. Dit help hom om lof prysend op God dwars deur sy lewe, in goed gaan tye en in sleg gaan tye, gefokus te bly. Geliefdes, daar in vers 3, 4 en 5 noem David sommer so in een asem 'n klompie dinge wat hy wil seker maak hy dit nooit sal vergeet. Die belangrike dinge, en dis maar net 'n paar wat hy noem. Hy begin daar in vers 3 deur te praat van dat een van die geweldige dinge wat hy koester in sy hart elke dag, is die feit dat God hom vergewe. Dat God sy sondes wat maak dat God hom moet straf, dat God hom moet verwerp, dat daar die sondes deur God vergewe word. David sê dit wil hy verseker nie vanselfsprekend aanvaar nie. God vergewe sy sondes. God straf hom nie. God hou dit nie teen hom nie. God neem dit weg sodat tussen David en God 'n intieme liefdesverhouding kan wees. Dit is vir David so kosbaar dat hy die sondige mens is met 'n heilige God intiem kan saamleef elke dag. David sê, dit is hy wat al my sonde vergewe. Gelowiges, hoe maklik vergeet ons nie vir Golgotha's heuwel nie. Vergeet ons van die geweldige prys wat Jesus betaal het, sodat ek en jy as kinders van God vergewe kan word, vrygespreek kan word, die ewige lewe kan ontvang. So baie keer is het maar net daar, ons weet, dit is daar, dit is God se goedheid, maar dit is nie 'n daaglikse werklikheid van waaruit ons leef baie keer vir ons nie. David sê, dit bly vir hom nuut en vars, net daardie genade, dat God vryspreek, dat God vergewe. Hy gaan voort, as hy sommer so dit aframmel, as ware, wat uit sy hart uitborrel, die goedheid van die Here. Hy sê, dit is hy wat al my siekte genees. Hoor jy dit? David het ook siek geraak, al was die Here sy herder, al was God goed vir David, het David siek geraak, want hy sê, hy is die een wat al my siekte genees. Nie, hy is die een wat al die siekte weghou van my af nie, hy is die een wat al my siekte genees. David raak siek, maar hy weet, as hy gesond raak, dan was dit weer eens God se goedheid vir hom in aksie. Ek dink COVID-19 het vir ons geleer om op 'n nuwe manier na ons liggame te kyk. Op 'n nuwe manier waardering te hê vir ons gesondheid. Om 'n nuwe oë na mekaar te kyk en na ons liggame te kyk. Iets wat ons dalk miskien vir 'n baie lang tyd maar net vanselfsprekend aanvaar. Skielik besef is van COVID-19 opgedaag het, ons siekte of ons gesondheidstoestand kan net so verander. Ja, dit kan uitloop op die dood. Daar is 'n nuwe waardering, 'n nuwe dankbaarheid vir gesondheid, om gesond te kan wees. Ag geliefdes, hoe aanvaar ons, terwyl David dit wakker maak in hierdie psalm, dat hy so bly is as God hom gesond maak, hoe aanvaar ons dit nie, maar net baie keer dat ons kan sien, dat ons kan praat, dat ons kan ruik, dat ons kan proe, dat ons kan loop, dat ons kan speel, dat ons kan aan sport deelneem, dat ons kan werk, dat ons gemaklik kan beweeg. So vanselfsprekend, David sê, nee, dit bly vir hom vars elke dag. Hy wil het nie vergeet dat God vir hom goed is, ook wat die liggaamlike betref nie. David gaan aan, hy sê, hy is die een wat hom red van die graf. David se lewe was nie maklik, sonder gevaar, sonder om die dood in die oë te staar op verskillende terreine van sy lewe, net omdat God vir hom goed was nie. Nee, God se goedheid was onder andere vir hom daarin geleë, dat die Here hom gered het uit soveel benoudheid. Hoeveel keer het David nie die dood in die oë gestaar op die slagveld nie? Hoeveel keer was daar nie net vyande nie, maar David is mense van sy volk, mense van sy huishouding, wat hom wou doodgemaak het, dat hy moes gevlug het nie. Dink aan koning Saul, sy skoonpa, dink aan sy eie seun Absalom, wat hom wou doodmaak, om in sy plek koning te word. Koning Saul wil hom weer doodmaak, dat David nie in sy plek koning word. Dan praat ons nie eers van die natuur elemente en van die natuur daar buiten. Die David sê daar in 1 Samuel 17 vers 37, dat God hom gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer. God red David
het soveel benauwd hier, hy sê, hy is een wat my red van die graf. Het jy geweet dat ons onsigbare krone dra? David sê hier in een van die verse, is die vierde ding wat hy noem, daar tussen vers 3 en vers 5, hy sê, dit is hy wat my met liefde en ontferming kroon. David sê, God vereer my. Hy bekroon my as te ware met sy liefde. Die voorreg om deur God liefgehê te word, sê David, dra hy soos 'n kroon op sy kop, bly hy bewus van die feit, God het my lief. God koester my met sy liefde. Ja, hy sê, hy kroon hom met liefde en ontferming. Ontferming, wat beteken, God sien sy swaar, God het medelee, God help, God ondersteun, God vertroos. Daar was hy, dis die krone wat hy dra. Ontferming en God se liefde. David gaan aan, terwyl sy hart oorborrel van die dinge wat hy in herinnering roep en wat hy koester en wat hy hou vas. Hy sê, dit is die Here wat vir hom die goeie in oorvloed laat geniet. Natuurlik is daar baie sleg ook in David se lewe, maar sy fokus is nie daarop nie. David se fokus is op hierdie goedheid, hierdie oorvloed goeie dinge. En dis die dinge wat hy sê, ek wil dit nie vanselfsprekend aanvaar nie. Ek wil hulle allemaal onthou, elke weldaad van God, ek wil hom prys daarvoor. In sware kry en in maklike tye. Daar is soveel meer goed as sleg. Gelowiges, hoe maklik trap ons nie in die struik, deur so te fokus op die negatiewe wat ons beleef, dat die oorvloed goeie dinge oorskadu word daardeur nie. Dit is verontreg voel en dink God gee nie om die God stel nie belang nie. Net omdat ons vergeet van die weldade van die Here. Ja, David sê dat God hom die jeugdige krag van die arend gee. Ook sy lewenskrag, sy motivering om te kan leef, die krag om prakties te kan leef elke dag, selfs dit aanvaar nie vanselfsprekend nie. Staan nie verstom voor God, dat God vir hom het gehemelse goddelike krag toerus vir dit wat hy moet doen. As David in hierdie psalm oor sy lewe dink en oor verskillende dae en verskillende seisoene en verskillende tye en het borrel in hom op die goedheid van God, God se voorsiening, dan sê hy daar in vers 8, dan som is de ware God se karakter op grond van dit wat hy beleef van God, dan sê hy barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Ja, en dan sê in vers 13, God is soos 'n goeie pa, wat op 'n goeie manier sorg vir sy kinders. In die begin van hierdie psalm, het David 3 keer gesê dat hy die Here beloof, vir alles wat God vir hom doen. Hy graag alles wil onthou en opnuut in herinnering roep. Aan die einde van hierdie psalm, wil David nie meer alleen die Here loof nie. Opnuut oorstelp van God se goedheid wat hy opnuut beleef. Goeie dinge van die Here wat deur sy gees en deur sy gedagtes spoel, wil hy nie alleen die Here loof nie. Hy wil soveel as moontlik kry om saam met hom hierdie wonderlike God aan wie hy verbind is, wat saam met hom die pad stap, wil hy loof en prys saam met hulle. Hy oor 'n bietjie daar in vers 20, daar sê hy eers, ja, al die magtige engele in die hemel moet saam met hom die Here loof. Die magtige engele moet God loof. Dit is amper asof hy by vers 21 kom en sê, nie die magtige engele nie, al die hemelwesens moet God loof. En dit is amper asof hy sê, nee, wacht, nie net al die magtige engele nie, nie net al die hemelwesens nie, dan sê hy die laaste vers, vers 22, almal wat deur God geskape is, deur God geskep is, almal moet die Here loof. Hy sê almal wat deur hom geskep is, loof die Here op al die plekke waar hy heers. God is so wonderlik, ook in swaar kry tye, bly God so fenomenaal,
dat hy die een is wat waardig is om deur die ganse heelal vir wie hy is, geprys te word. Daarom wil die Here nie hê dat in sware krytye, in bang tye en in onseker tye, dat lof van ons lippe af sal verdwyn. Lof help ons om gefokus te bly, om te herinner te word voortdurend aan Godse goedheid. Help vir ons om gefokus te bly op die Here. Ja, om met 'n loflied gefokus te wees. Daarom glo ek, geliefdes, dat die Here wil hê dat ons sy goedheid opnuut ook in hierdie tyd sal raak sien. Ja, dat ons sy goedheid sal onthou, nie daarvan sal vergeet nie. Dat ons om vir sy goedheid, vir sy karakter, vir wie hy is, voortdurend sal prys. Dat ons dankbaar, huppelend sal lewe binne in hierdie uitdagende tye. Mag die Here vir jou en vir my so seën, so bewus hou van wie hy is en wat hy doen, dat ons nie anders te kan as om met 'n loflied te lewe binne in negatiewe omstandighede nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Psalm 103. Dankie dat U ons herinner om te onthou, om nie te vergeet van U goedheid nie. Elke dag daar is vir ons. Vandag bid ek vir elke vrou spesiaal. Seën elke vrou. Seën elke vrou met alles wat hulle nodig het om U te verheerlik en vir die rol wat hulle moet speel. Elkeen wat moedeloos en moeg is, wat dalk voel hulle kan nie meer. Vul elkeen, Here, met nuwe krag. Maak ons sterk. In Jesus se naam. Amen. Geliefdes, volgende Sondag moet jy onthou dat ons saam nagmaal gaan gebruik, 'n virtuele nagmaal gaan hê. So hou die wyn en hou die brood of maar die druiwesap en die wyn het beskaars geraak deesdae. So maak seker jy het 'n druiwesapie gereed en 'n stukkie brood en dan volgende week DV gaan ons saam die nagmaal gebruik. Terwyl ons saam gaan kyk na Psalm 139 waar die Here vir ons kom herinner dat ons wat in hom behoort, ons is die appel van sy oog en dat hy gaande is oor ons, ons baie baie liefhet. Ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen. Ontvang my lof. Ontvang my dank. Ek lê my lewe as 'n offer voor U was en is, en wie er sal kom, begimpend en volleinde van. My liewe, U is my hoop, U is my Heer. Die een wat was en is, en wie er sal kom, begimpend en volleinde van. My liewe, U is my hoop, U is my Heer.